In hierdie episode van Buiten Buskruit besoek ons die wonderlike land van Zambia. En my gas is natuurlijk meneer Tox van der Linde onself. Ons gaan bly by die prachtige lodge Camp Nkwazi, waar daar tiere in hierdie wonderlike Zambesie. Ons gaan besoek die Victoria Valle en sien die prachtige wereld uit die lucht. Thank you.